baie belangrik. As die wind van agteraf kom, moet jy besef dat die wind druk baie keer die lyn ook plat en die stok. So jy moet nou versigtig wees dat die vis jou nie vang omdat die gevoel anderste is nie. Dit klink nou baie hokus pokus. Maar versigtig wees daarvoor. Jy sal sien ek stel my remsisteem baie sag en ek hou my stok ook redelik plat uit die wind uit. Laat hy my nie verras nie, want die wind kan jou baie keer kos.